Julle kan dan julle Bybels blaai na Genesis 1 toe. So ons is nou by die tweede preek van die reeks wat ons die res van die jaar gaan doen oor huwelik en gesin. Ons het laas keer gekyk na die instelling van die huwelik, dat God die huwelik ingestel het en ook iets van hoe hy dit ingestel het. Ons gaan vanavond weer Genesis 1 en 2 daai stukkies lees. Waar die Here dit instel, en ons fokus vanavond op die doel van die huwelik. En daarvoor moet ons ook teruggaan na die begin. So Genesis 1, met vers 27 en 28, en God het die mens geskapen na sy beeld, na die beeld van God het hy hom geskapen, man en vrou het hy hulle geskapen, en God het hulle geseën, en God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder, en vul die aarde, onderwerp dit en heers oor die visse van die see, en die voëls van die hemel, en oor al die diere wat op die aarde kruip. En dan ook, hoofstuk 2, van vers 15 af, toe het die Here God die mens geneem, en om in die tuin van Eden gestel, om dit te bewerk en te bewaak. En die Heere God het aan die mens bevel gegeen, gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom, van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Ook het die Heere God gesê, dit is nie goed, dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. En die Heere God het uit die aarde geformeer al die diere van die veld en al die voëls van die hemel en hulle na die mens gebring om te sien hoe hy hulle sou noem. En net soos die mens al die lewende wesens genoem het, so moes hulle naam wees. So het die mens dan name gegee aan al die vee en aan die voëls van die hemel en aan al die wilde diere van die veld, maar vir die mens het hy geen hulp gevind wat by hom pas nie. Toe het die Heere God 'n diepe slaap op die mens laat val, en terwyl hy slaap, het hy een van sy ribbebene geneem en die plek daarvan met vlees toegemaak. En die Heere God bou die rib wat hy van die mens geneem het tot 'n vrou en bring haar na die mens. Toe sê die mens, dit is nou eindelik been van my gebeente en vlees van my vlees. Sy sal manin genoem word, want sy is uit die man geneem. Daarom sal die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef, en hulle sal een vlees wees. En hulle was altwee naak, die mens en sy vrou, maar hulle het hulle nie geskaam nie. En dan blaai ons na Efesiërs 5. Efesiërs 5 van vers 22 af. Vroue, wees aan julle eie mans onderdanig, soos aan die Here. Want die man is die hoof van die vrou, soos Christus ook hoof is van die gemeente en hy is die verlosser van die liggaam. Maar soos die gemeente aan Christus onderdanig is, so moet die vroue dit ook in alles aan hulle eie mans wees. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad en homself daarvoor oorgegee het. Om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel verheerlik, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. So behoort die man sy eie vroue lief te hê soos sy eie liggame. Wie sy eie vrou lief het, het homself lief, want niemand het ooit sy eie vlees gehaat nie, maar hy voed en koester dit, net soos die Here, die gemeente. Want ons is lede van sy liggaam, van sy vlees en van sy bene. Daarom moet die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle twee sal een vlees word. Hierdie verborgenheid is groot, maar ek sê dit met die oog op Christus en die gemeente. In alle geval moet elkeen van julle ook afsonderlik sy eie vrou lief hê, net soos homself. Die vrou moet die man eerbiedig.
En tot daar is die Here se woord. So ons het laas keer gesien, die huwelik is deur God ingestel, en as God die huwelik instel, sê hy mos ook wat huwelik is. Dis 'n Godgegewe instelling van 'n lewenslange verbond of verbintenis met 'n regskontrak tussen een man en een vrou in eenheid van liefde en trou. En as hy dit definieer, bepaal hy ook hoe 'n goeie huwelik moet lyk. En is dan nou waarop ons verder wil ingaan. Maar voor ons daarby kom, moet ons kom by die doel. Hoekom die Here die huwelik ingestel het. God het die huwelik ontwerp en ingestel voor die kerk, voor enige besigheid, voor enige owerheid, voor die sondeval. So die huwelik en die gesin is die mees basiese instelling wat daar is. Kerk of besighede of owerhede kan nooit gesin vervang nie, maar gesinne het al en kan wel funksioneer as kerk of owerheid. Soos daar in die Ou Testament plaasgevind het. En dit wys iets baie belangrik. God het eerste die gesin geskep en nie al die ander instellings nie, maar eerste die gesin. Die gesin en die huwelik is die basiese boublok van die samelewing. Al die aller instellings kom voort uit hierdie instelling van gesin. So aan die ander kant, as gesin verbrokkel, gaan die hele samelewing verbrokkel. Ons sien dit reg ter die skrif. Die verbondsgemeenskap bestaan uit huise, huisgesinne. Die samelewing is gesinne. Gesinne en huise as hierdie aparte besluitnemingseenhede. En die geskiedenis en koerante wys dit. Die kerk en die samelewing kan nie bestaan sonder gesinne nie. Die val van die weste is direk gekoppel aan die verbrokkeling van gesin soos God dit ontwerp het. God begin met gesin. En die manier hoe ons na die kerk en die samelewing kyk, moet hierdie reflekteer. Hierdie moet deel vorm van ons wêreldbeskouing. Gesin is die sentrale beginpunt. En daarby God werk met gesinne. En daarom is dit so belangrik dat ons die doel van gesin verstaan. Ons moet die regte visie hê as ons na ons gesinne kyk. Hoekom het God dit ingestel? Hoekom huwelik met kinders en gesin? Hoekom dan ook my huwelik en my gesin? Hoekom is ek met hierdie vrou getroud, met hierdie kindertjies van my, en dan is dit groter, dis groter as net ek is, want ek is lief vir hulle, wonderlik, dis hoe dit moet wees, maar ek moet verstaan wat is die doel hiervan. Hoekom het God huwelik en gesin ingestel? So wat is die doel van die huwelik? En daarvoor moet ons weer terug gaan na die begin toe. Genesis 2 en Genesis 1 en 2. So ons sien daar aan die einde van Genesis 1, God sê, alles was baie goed, baie mooi, uitmuntend perfek. En dan met hoofstuk 2, die inzoom in precies hoe die Here die mens gemaak het, dan sien ons, daar's iets wat eers nie goed is nie. So voordat die baie goed aanbreek, was daar iets wat nie goed is nie, en dis van hoofstuk 2 vers 18, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Eers nadat die vrou gemaak is en die huwelik ingestel is, dan is dit
dit was baie goed. So die huwelik het iets van nie goed na baie goed gevat. Die skepping van die vrou en die instelling van die huwelik is die toppunt van die skepping. Dat God uiteindelik sê, dit was baie goed. En daardie nie goed was dat die man alleen was. Hoekom was dit nie goed nie? Wel, die man kon nie doen wat hy gemaak is om te doen nie. Hy het 'n hulp nodig gehad wat by hom pas. Een wat soos 'n leggaard stukkie by hom pas. Een wat hulle saam, een saam maak hulle hierdie heel geheel. Die instelling van die huwelik was nodig omdat die man alleen nie kon wees wat hy moes wees nie. Wat moes hy wees? Wel, die Here skep die mens na sy beeld en dan sê hy daar in Hoofstuk 1 vers 28 29 wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde, onderwerp dit en heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en oor al die diere wat op die aarde kruip. Dis nou die opdrag wat kom nadat die Here sê hy die mens gemaak na sy beeld. So die opdrag is wees beeld van God oor die ganse aarde. Maak die naam van die Here heerlik oor die ganse aarde deur te heers en sy eienskappe ten toon te stel as mens. En hierdie heers oor die aarde se onderafdelings kry ons 'n bietjie in Hoofstuk 2 ook wat daar aan staan. Die Here het vir die mens geneem en hom in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en te bewaak. So maak die aarde vol van die heerlikheid van die Here deur daaroor te heers en doen dit deur die aarde te vul en dit te bewerk en dit te bewaak. Dis wie die mens gemaak is om te wees as beeld van God. Maar nou is die mens alleen. En is nie goed nie. Hy kan nie doen wat hy gemaak is om te wees nie. Hy kan nie vul en bewerk en bewaak soos hy gemaak is om te wees nie. Hy is half, hy kort 'n kameraad. Hy kort 'n hulp wat by hom pas. En daarom stel die Here die huwelik in. So die hoofdoel van die huwelik is daarom sodat die mens sy taak waarvoor hy gemaak is volkome kan uitvoer. En hierdie is groot. Hierdie is groter as net ons en ons konflik in ons huwelike. Hierdie is groter as die gesukkel met kindertjies. Die Here het gesin en huwelik ingestel sodat ons kan doen waarvoor ons gemaak is. Om die heerlikheid van God op hierdie ganse aarde bekend te maak. Die huweliksformulier stel dit so as die eerste doel van die huwelik. Die een moet naamlik die ander getrou help en bystaan in alles wat tot die tydelike en ewige lewe behoort. Dis die doel van die huwelik. Sodat ons kan help om te doen wat ons moet doen. Met ander woorde, die huwelik is nodig vir die taak van die mens wat hy nie self kan doen nie. En hoe wonderlik is dit nie dat ons nou weer in Christus herstel is om weer te kan doen wat ons gemaak is om te wees. En dan spesifiek in die huwelik. Julle is getroud of gaan eendag trou vir hierdie doel in Christus. Dis die groot prentjie. Dis waarmee jy besig moet wees, waarmee jy besig is as jy al daardie klein goedjies doen, partykeer met 'n groot gesukkel van snotneuse en tantrums en moegheid en nog 'n gebreekte kraan.
Die huwelik en gesin is ingestel sodat God op hierdie aarde bekend gemaak kan word. Nou, uit hierdie doel, uit hierdie hoofdoel, kom daar 'n paar ander doele. Ons kan dit seker subdoele noem, maar hulle is so in verweef in mekaar. Daar's dalk nog ander wat ek dalk nie gaan noem nie, wat ons uit die skrif kry. Maar vir vanaand net eers hierdie paar. Die tweede doel dan is eenheid en vriendskap. En natuurlik, dit gaan baie saam met die eerste, die hoofdoel. Die vrou is gemaak as die man se hulp wat by hom pas en saam moet hulle hierdie taak uitvoer. Maar daarin is ook tog iets meer. Die Here sê in Genesis 2 vers 24, daarom sal die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle sal een vlees wees. En daardie eenheid is baie meer as die fisiese eenheid, natuurlik dit ook, maar die fisiese eenheid is die verdere beleving van dood net gewoon eenheid met mekaar in vriendskap, trou en liefde. Ons sien dit dalk duideliker in Maleagi 2 vers 14, daar staan, jou vrou is jou metgesel of vriend of in die Engels companion. Ons lees in Spreuke 2 vers 17 ook iets daarvan, die huweliksmaat, die man word genoem 'n vriend, 'n kameraad. Die Here het die huwelik gegee sodat daar regtig noue, nabye, intieme vriendskap kan wees tussen twee mense. Dat daar eenheid kan wees. En hierdie eenheid is om intiem betrokke in mekaar se lewens te wees. So dat albei dieselfde doel het. Die hoofdoel van huwelik. Ons word albei in Christus ingeplant en ons kyk na hom. Daarom is dit so belangrik om in die Here te trou. En hierdie eenheid wil ek, ja, ek wil die Here persoonlik aanbid, maar ook nou as 'n eenheid. Saam met my vriend, my vriendin, my beste vriendin. My vriend of vriendin wat die diepste dele van my siel ken. In hierdie eenheid is ons gedagtes een, my planne en haar planne word een en die uitvoering van daai planne word een. Jy word een in die hele uitkyk hoe die gesin funksioneer. Ja, jy word een in hoe jy werk met finansies. Jy word beste vriende. Die Here het gesê, dis nie goed dat die mens alleen is nie. En dit sê iets van die mensdom as geheel, die mensdom is as geheel nie gemaak om alleen te wees nie. Ons is nie alleen wesens nie. Net individue wat op ons eie aangaan en doen wat ek wil en wat my goed vind. Ons is gemaak om in gemeenskap te wees. En om daardie eensaamheid weg te vat, gee die Here die huwelik. Vriendskap, nabye intieme vriendskap in die huwelik. Eenheid. So, getroudes, is julle beste vriende. Dis die doel van jou huwelik. Ons gaan net nou uitkom by wat daai eenheid moet wys, wat dit reflekteer, wat dit modelleer. Maar ten minste net hier in Genesis 1 en 2, dis hoekom die Here die huwelik ingestel het, om daai alleenheid weg te vat. So is julle een. Praat julle met mekaar oor julle verhouding met Christus. Dis voor het begin. Praat julle oor julle sondes en julle planne en julle aanbidding saam. Praat julle
met mekaar oor die preke wat julle hoor? Praat julle as 'n eenheid dan ook met julle kinders? Doen julle as 'n eenheid in die gesin? Ons het al net hier as 'n kantnota sê natuurlik enkel doopendheid is nie sonde nie. Jesus sê in Matteus 19 vers 12 daar's persone wat onbekwaam is om te trou wat van die moederskoot af so gebore is en daar's persone wat hierdie mense onbekwaam gemaak is en daar's persone wat hulle self onbekwaam gemaak het ter wille van die koninkryk van die hemele. Wie dit kan vat, laat hom dit vat. Enkel lopende persone kan wonderlike werk in die koninkryk doen soos Paulus. Maar enkel lopendheid alleenheid is die uitsondering. Die uitsondering is juist die uitsondering. Die normaal, die verstek, die default vir die mens is om te trou en kinders te kry, is huwelik en gesin. Sekere omstandighede kan sekere mense 'n lewe van alleenheid laat loop, maar dis nie die default nie. Die Here sê, dis nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom hulp maak wat by hom pas. God het die meeste van ons so gemaak dat ons eensaam is sonder 'n maat. En God gee dan die huwelik om daai eensaamheid weg te vat. Daarom die doel van die huwelik is eenheid en vriendskap. Nog 'n doel van die huwelik is natuurlik 'n nageslag. Adam kon nie alleen die aarde vul nie. En daarom ook, as beeld van God, wat die aarde moes volmaak met die heerlikheid van die Here, is daar iets van, hy kan dit nie alleen doen nie. Hy kan nie volkome beeld wees as mens, man en vrou, kan nie alleen dit wees nie, om die aarde vol te maak met die heerlikheid van die Here. Daarom stel God die huwelik in. Die mense heers as beeld van God was deur die vermenigvuldiging van gesinne en nog gesinne. Nou, die sondeval vat daardie doel nie weg nie. Die Here sê vir Noag ook, maar julle wees vrugbaar en vermeerder wemel op die aarde en vermeerder daarop. So die sondeval, ons kan nie sê, nee, maar daai was voor die sondeval, nou die sondeval plaasgevind. Nou is daar effek van die sondeval op die aarde, so daar's dalk nie genoeg kos vir almal nie, of iets soos dit. Daarom, nee, ons kan nie dit vat as 'n doel van die huwelik nie. Nee, die Here sê dit vir Noag. Nou, baie belangrik, na die sondeval is die mens nie besig om daardie oorspronklike doel van die skepping te doen nie. Die mens is nie meer besig om die aarde vol te maak met die heerlikheid van die Here nie. Hy is besig om die aarde vol te maak met sy eie heerlikheid, as 'n trotsaard. Hy wil self God wees. En daarom die kinders wat hy kry, gaan daai selfde doel dien. Maar dit sê net, kinders kry in sigself is nie die doel nie. Verbondsgesinne wat vermeerder in die kennis van die Here en sy heerlikheid is die doel. En daarom gesinne, vaders en moeders kry kinders, maar voed hulle op in die tug en vermaning van die Here. Hierdie is so krities, dis daai deel van Psalm 127 en Psalm 128 van laasweek. Josef het dit laas keer so
mooi gewys. Kinders kry in sigself is nie die seën nie. Dis die prentjie daarvan. Psalm 127 wat ons net nou gesing het. As die Here die huis nie bou nie, te vergeefs werk die wat daarin bou. Ook my huis gesin. En daarna dan kom die kinders seën. Psalm 78 wys juis die manier hoe die Here ons kinders ook uitbring by hulle skepingsdoel, by ware geloof, is deur kinderopvoeding, deur hulle te vertel wat die Here gedoen het. Kinders kry in sigself is nie die doel nie. Kinders kry gekoppel aan die hoofdoel. Kinders kry sodat ons die aarde kan volmaak met die Here se heerlikheid. Maar ons moet dit tog ook sê. Soos die huweliksformulier sê, die menslike geslag moet ook deur die huwelik gebou word. En ouers moet hulle kinders opvoed in die ware kennis en vrees van God tot sy eer en tot hulle saligheid. Ons moet kinders kry. En gelowiges wil hê die aarde moet gevul word met God se heerlikheid en daarom wil en moet ons kinders kry. Verbondsgesinne. En ja, ons kan kyk na logiese statistiek dat ja, ons gaan inkrimp as ons minder as 10 kinders, ag 3 kinders kry. 3 kinders kry. Maar die beginsel is as die Here vir ons kinders wil gee, wil gelowiges kinders kry. En as jy wil trou, kom dit saam met die pakkie. Jy kan nie sê ek wil trou, maar ek wil nie kinders kry nie. Dis die doel van die huwelik. Dit kom saam met die pakkie. As jy trou, moet jy kinders kry as die Here dit wil gee. En as jy trou, moet jy kinders opvoed in die vrese van die Here. So na die sondeval, het die mens sy vermoë verloor om tot God se eer te heers. Satan het nou oor hom begin heers. So hy kon nie meer sy taak uitvoer om te heers in die aarde te vul met God se heerlikheid nie. Maar dan maak God hierdie belofte. Genesis 3 vers 15. En ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou en tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel en jy sal hom in die hakskeen byt. Haar saad. Die vrou se nageslag wat kom. Verbeel jou hoe het Eva hieroor gevoel toe sy dit hoor. Vrugbaarheid na die sondeval beteken die verspreiding van boosheid. Maar binne in die verbondsgemeenskap van die Here waar hy herstel bring, is vrugbaarheid nog meer. Vrugbaarheid beteken die koms van 'n verlosser. God bring verlossing deur die gesin. En van daar af word dit oor en oor beklemtoon. Daar kom een uit die geslag van Noag en Abraham en Dawid. Vir Abraham sê die Here, en in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. Al die gesinne. Verbeel jou hoe het Abraham daaroor gevoel. Seën in vrugbaarheid. En dan kom Jesus, die een wat sou kom, en hy is die een wat regtig lewe gee uit die dood, en hy is dan die een wat ons terugbring by ons doel. Ons doel om te heers in hom en die aarde vol te maak van sy heerlikheid. En dan gesien ons hoe dit uitwerk in die Nuwe Testament, gesinne kom tot bekering. Groepies mense, verskillende mense,
wat saam tot die heerlikheid van Christus kom. Want Christus herstel ons weer, dat ons kan doen wat ons gemaak is om te wees, binne in die huwelik, kinders kry, sodat die aarde vol kan word van sy heerlikheid. En daardie gesinne begin nou werk terug na dit waartoe Jesus hulle verlos het. Om die aarde vol te maak met sy heerlikheid. En dan verder sien ons steeds die Here werk deur gesinne. En ons kan die hele aand hier by stil staan by hoe die Here deur geslagte heen werk. Hy red op grond van sy beloftes kinders in gesinne en hy maak daardie verbondsbeloftes in Genesis 17 en Handelinge 2 vers 39 dat beloftes vir kinders is ook omdat hy deur gesinne werk. Omdat hy die huwelik en gesin ingestel het. Dis sy manier van die begin af, selfs direk na die sondeval sien ons dit. Lering vind binne in die huis plaas en God werk daardeur. God vreesende gesinne bring deur God se bewaring God vreesende gesinne voort. En daardie God vreesende gesinne, die manier hoe God werk binne in daai gesinne, hulle gaan uit en gaan doen prakties binne in hulle velde oral waar hulle kom wat God hulle gemaak het om te wees. Nie net sending nie om te gaan baksteen bou en 'n besigheid te begin tot eer van ons Skepper God. Dit gebeur deur gesinne. En in kerke is daar al hoeveel stories van hoe die Here herlewing bring deur gesinne en paartjies. Sendelinge wat sê dinge werk eers as daar gesinne gevestig is. Van die begin af sien ons herstelde gesinne wat saam aanbid. Net die hoofstukke wat volg na die sondeval. Gesinne. Die gesin is die kern, die boublok waardeur God werk. En selfs dan ook hoe gemeenskappe bou en groei in die algemeen. Vaardighede, die bewerking van die aarde, die groei daarin, vind in gesinne plaas. En dit maak nie saak wat jou siening van skool en opvoeding is nie, selfs heidene of hulle nou wil of nie, erken die gesin staan sentraal. Jy kan nie daarvan weghardloop nie, want jy hardloop weg van hoe God geskep het. Vat die gesin weg en daar's niks meer oor nie. Alles in die samelewing val plat as daar nie gesin is nie. En daarom ook dan die positiewe, die gesin is die kern, die gesin is die broeiplek, vir dit wat die samelewing aan die gang hou. Ons het daarom goeie Godvreesende gesinne nodig met goeie leierskap. Nie net baie kinders nie, Godvreesende ouers wat kinders in die weë van die Here leer. Nog 'n doel van die huwelik en gesin wat uit die voriges voortvloei is sodat onkuisheid na die sondeval verhoed kan word. Die huweliksformulier sê, verder dien die huwelik om die mens alle onkuisheid te laat vermy. Die mooi begeertes tussen man en vrou is so verdraai na die sondeval dat die natuurlike mens al die mooi daarvan wegvat en dit word pervers. Daarom gee die Here in sy goedheid selfs na die sondeval, ook in sy goeie alwetendheid, die huwelik, om die boosheid van sondige begeertes te keer, gee God die veilige plek vir alle fisiese intimiteit, die huwelik. Ons sien iets daarvan in 1 Korintiërs 7 vers 9, dat die ongetroudes, as hulle nie kan beheers nie, laat hulle trou
want het is beter om te trouwen als om van begeerte te brand. Die huwelijk is die veilige plek om onkuisheid te verhoed. Ons kan hierdie doel nog verder uitbrei, en het gaan natuurlijk saam met van die vorige doelen wat ik genoem het. Die huwelijk beskerm die man en vrou teen sondige begeertes. Het gaan dan verder als net seksuele begeertes. Het sluit natuurlijk by die hoofdoel aan, die eerste doel. Dat is toch belangrijk. Die huwelijk is gegees zodat die man en vrou meer kan groeien en heilig maken. En nie val in verschillende sondes nie. Dit beteken nie, die wat getrouwd is, is per definitie heiliger as die rest nie. Maar ons belei, ons het mekaar nodig vir vermaning en bemoediging in die gemeente. Soveel meer in die huwelik. Soveel meer gee die Here dit in die eenheid van huwelik. Die huwelik is ingestel sodat ons mekaar kan skaaf as beste vriende. Vriende wat regtig die beste vir die ander een wil hê. En daarom meer bemoedig en vermaan en sondes uitwys en troos en waarsku. Die huwelik is die plek van nabye intieme groei in eenheid met Christus, terwyl ons in eenheid groei met mekaar. Laastens, die huwelik en gesin is ingestel sodat dit 'n prentjie kan wees van God se verlossing. Die huwelik en gesin is die model van God se verlossing. Nou, hierdie doel, soos die ander, soos ek al gesê het, oorvleel so, en is met die ander, en is belangrik om hierdie doel ook in gedagte hou, as jy na die ander kyk, huwelik en gesin is die model van God se verlossing. So eersins die huwelik, hierdie lewenslange verbond en eenheid van liefde en trou tussen een man en een vrou, dit reflekteer God se verhouding met sy volk. En ons ken hierdie beeldspraak, maar dit is belangrik om te sien, die huwelik is gebou op die werklikheid van God se verhouding met sy volk. God wou verhouding met sy volk hê, en hy gee die huwelik om dit te wys, om die prentjie daarvan te wees. Die huwelik is die model wat 'n ander werklikheid wys. Ons moet wees soos wat Christus se verhouding met sy kerk is en nie andersom nie. En ons sien hierdie reeds in die Ou Testament, Juda en Israel word 'n paar keer die bruid van die Here genoem. Hulle hoereer weg van hom af, dis daai huwelik beeldspraak. Hosea moes dit uitbeeld. Maar het word inderdaad baie duidelik gestel in die Nuwe Testament, Jesus is die bruidegom, die kerk is sy bruid, en het kom uit in Jesus se gelykenisse en sy gesprekke, maar ook in Openbaring, ons wag vir die groot bruilofsfees, en dan Efesiërs 5 wat ek gelees het. Daarom, wanneer die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef, en hulle twee sal een vlees word. Hierdie verborgenheid is groot, maar ek sê dit met die oog op Christus en die gemeente. Dit reflekteer die verhouding tussen Christus en sy gemeente. En hier is baie ernstig as ons so hier is hoe die Here dit gemaak het, hy die huwelik ingestel of voor die sondeval as deel van hoe hy die man en die vrou maak. En dit is 'n model, 'n refleksie van sy verhouding met sy volk, Jesus se verhouding met die kerk. So as ons dwaal oor huwelik en gesin, sê dit uiteindelik hoe ons Jesus se verhouding met sy kerk gaan sien. Dwaling oor huwelik en gesin is daarom geen ligtelike saak nie. Dit raak aan ons verlossing. Natuurlik, dwaling kan nie die werklikheid verander van ons verhouding, die verhouding tussen Jesus en sy kerk nie, maar het kan ons siening daarvan verander. Dwaling oor die gesin gee plek vir dwaling oor Jesus en sy kerk. Ons sien ook
die huwelik en gesin modelleer of reflekteer God se verhouding met sy kinders. Nie net sy bruid nie, maar sy kinders. Daarom, huwelik en gesin is die prentjie van God se verlossing. Ons spreek God aan as ons Vader. Hy openbaar hom as die Vader. Ons is mekaar se broers en susters en ons daar's soveel parallelle waar ons nie alles in detail vanaand gaan stil staan nie. Soveel parallelle in die skrif tussen gesin met kinders en God se verhouding met sy volk. Ons is God se huisgesin. En dit onderstreep net weer hoe belangrik die gesin is vir God en sy verlossingsplan. So die hele skrif van hoek tot kant vat en gaan kyk hoeveel keer gebruik die Here gesin as beeldspraak. Dan kan hier nie tot 'n ander gevolgtrekking kom as net gesin is regtig basies. Ek kan die kerk verlossing samelewing verstaan sonder gesin nie, die prentjie van gesin. So in hierdie met hierdie doel in gedagte, hoe lyk ons huwelike en gesinne? Kan ek my huwelik gebruik om my kinders te leer van Christus en sy kerk? Met daai woordjie soos mamma en soos pappa. Ons kom nog later by die fynere besonderhede daarvan vir man en vrou in die huwelik as die Here wil, maar vir nou die huwelik is ingestel vir daai doel sodat ons God kan verheerlik deur die verhouding tussen Christus en sy kerk uit te beeld. So dien ons huwelike en gesinne daai doel. Die huwelik en gesin is 'n goeie instelling met 'n goeie doel omdat die goeie God dit ingestel het. En dit moet in ons gedagtes en gesprekke reflekteer. Dis regtig goed met 'n goeie doel. As jy luister na baie mense, dan klink dit of die huwelik en gesin deur Satan ingestel is. Dis eintlik 'n tronk met jou vrou as die slawedrywer en kinders is die grootste las op aarde. En ja, ons voel die effek van sonde. Maar die gelowige kan weer in Christus terugkom by die doel. Ook die doel van huwelik en gesin. Ons kan weer goeie huwelike hê. Ons kan weer hoop hê om te kry waarvoor die huwelik ingestel is.